Die Landbousensus het verlede jaar sy syfers bekend gemaak en heelwat interessante feite het na vore gekom. Die tydsberekening hiervan het egter veroorsaak dat hierdie span nie altyd met oop arms op Plaas ontvang is nie. Beer van Statistieke SA kuier vanoggend in die ateljee om perspektief te gee oor die uitdagings wat hulle moet oorbrug om hierdie belangrike taak te verrig. Ons gesels ook met Dr. Raphael Karuaihe van die Johannesburgse aandelebeurs oor die mark vir afgeleide produkte se produktiewe eerste kwartaal. Vir nou, oor na Lise vir die jongste landbounuus. In today's news, the breeding of lions in captivity for trophy hunting could soon be banned. Plans to implement this ban were announced by Forestry, Fisheries and Environment Minister Barbara Creasy. This follows recommendations contained in a study conducted by a special government-appointed panel into the industry. Panel members advised against lions being kept in captivity in South Africa. It also suggested that neither the animals nor products derived from them should be traded commercially. This is yet to be formulated into policy. Look out for an interview with role players soon about the effects this will have on related industries. Another outbreak of the highly pathogenic avian influenza has been reported. The latest to be affected is a broiler breeder farm on the East Rand near Johannesburg. The South African Poultry Association confirmed that the farm is now under quarantine. The birds are also being culled. This follows a recent outbreak on an egg farm in the East Rand. Namibia, Mozambique, Botswana and Lesotho have since imposed bans on the import of poultry products from affected areas in South Africa. Consumer food price inflation has accelerated to 5.9% year-on-year in March this year. This is according to agricultural economist Wandile Sehlobu. The product prices underpinning the uptick were mainly bread and cereals, fish, milk, eggs and cheese, and oils and fats. According to Sehlobo, a softening is expected from the second quarter. This will primarily be underpinned by grain-related products, and that's today's news. Netafim. Grow more with less. Die Landbousensus het verlede jaar sy syfers bekend gemaak en heelwat interessante feite het na vore gekom. Nou die tydsberekening met betrekking tot die onteieningswetsontwerp het egter 'n paar wenkbroue laat lig en dit kon beteken dat hierdie span nie met oop arms op sommige plase ontvang is nie. Ek gesels met Beer vandag van Statistiek Suid-Afrika. Vertel ek net eers kortliks vir ons hoe werk die sensus en wat is die uiteindelike doel daarvan? Goeiemôre. Die sensus is 'n eenmalige geleentheid wat ons het om regtig die struktuur van die landbou beter te verstaan. Alhoewel ons elke jaar 'n opname doen van die finansies van boere, samel ons nie die produksie-inligting in nie. So wanneer ons 'n sensus doen, probeer ons by elke boer uitkom en dan vra ons vir hulle vrae spesifiek oor wat het hulle geproduseer, is dit onder besproeiing, vra oor die arbeidsmark, watter tipe produkte het hulle verbou en dies meer. Nou ek verneem so 'n oefening kos 'n aardige bedragie. So brei bietjie uit daaroor en het julle befondsing vir so ietsie? Die sensus is in theorie veronderstel om elke 5 jaar te gebeur. Ons het die laaste ene in 2002 gedoen. Toe het Statistiek SA geld gehad om dit te doen. Toe in 2007 het ons dit saam met die Nasionale Departement van Landbou gedoen op 'n 50-50 basis. 2012 was daar ongelukkig geen befondsing nie en toe het ons in 2017 befondsing gekry van die Nasionale Departement. So hulle het basies vir Statistiek SA gesubkontrakteer om die sensus namens hulle te doen.
Dit is 'n duur storie, want in teenstelling met 'n sensus wat net op die finansies fokus, moet ons in hierdie geval na elke boer toe gaan om die produksie-inligting te kry. Want gewoonlik kan 'n boekhouer vir ons die finansiële state invul en wat is die omset en die kostes en die tipe van ding, maar die boekhouers weet nie altyd oor die produksie nie. En omdat jy nou by die 40.000 boere moet uitkom, beteken dit ons moet 'n hele paar mense aanstel. Ons moet bakkies huur. Jy moet soms baie keer na dieselfde boer toe gaan. Die eerste keer gaan ons om publisiteit te doen, om te sê, hierso is ek is nie 'n skelm nie, ek is aangestel deur die owerheid om 'n sensus te kom doen. Maak 'n afspraak met die boer, dan moet jy die tweede keer gaan om hopelik die vorm in te vul. Maar baie keer gebeur iets en die boer is nie meer beskikbaar nie. Dan moet jy 'n derde keer teruggaan of die boer vra, los met die vorm, ek sal dit invul, dan moet jy weer gaan om dit te gaan haal. So daai vervoerkostes is ons grootste koste element. Na die sensus kon ons bereken net hoeveel het dit ons gekos en dit het uitgewerk op so R1.500 per vraelys. Hoe lank neem so iets om te doen? Dit het ons bietjie meer as 'n jaar geneem om die veldwerk te doen. Die grootste struikelblok vir ons was dat ons het nie 'n lys wat vir ons kan sê presies waar is al die boere nie. So aanvanklik aan die finansies kant is dit makliker want ons het 'n adres van die boekhouer, maar baie keer is dit 'n posadres. Nou kan nie op 'n posadres 'n besoek gaan doen nie. So die eerste keer het ons gedink, kom ons kyk na waar is al die waterlisensies, want dit kon ons kry by die departement van waterwese. En dit het vir ons die koördinate gegee. Maar prakties in die veld het dit nie so goed afgeloop soos ons gedink het nie, want baie waterlisensies is miskien hier in Pretoria Oos het ons 'n groot winkelsentrum en ironies genoeg het die winkelsentrum Menlyn het 'n GPS koördinate gehad vir 'n waterlisensie of as ou data op dit. En wat ons toe gedoen het is om 'n nuwe fase te begin en ons het toe nou maar regtig begin op kontak details baie keer van die boekhouer en gevra het jy nie vir my 'n beter adres van die boer nie, maar dit was maar 'n opdraande stryd om by al die boere uit te kom. Nou ja, ons gesels vandag met jou, Beer van Statistieke Suid-Afrika oor die landbousensus. Moenie weggaan nie, ons is net nou weer terug. So is gewoonlik baie lekker om met die boere te gesels en hierdie week het ek 'n baie interessante versoek gekry. 'n Boer het my geskakel deur uit die Kaap uit en toe vra hy vir my Frans, wanneer kan 'n mens weer 'n bietjie kreerrande koop? Hy sê hy koop so af en toe ene as hy 'n paar rand het. Hy sê maar hy dink dit is dalk nou weer tyd om ene te koop. Nou wel, hy is heeltemal in die kol, want as ons kyk na die kreerrand se prys hierso, kom ons kyk net gou 'n bietjie na die grafiek. Net daai lyn daar intrek. Daar is die langtermyn steenlyn. Ons is nie te vreeslik ver daarvan af nie. Ons kyk 'n bietjie daar. Daar is die langtermyn steen, so hy kan baie maklik gaan na hierdie vlak toe van 24.796 of 24.706 en kom ons maak dit maar R25.000. Hy kan maklik terug aan R25.000, maar wat vir my interessant is, kyk na my indikator. Ek gebruik wat ek noem 'n stochastiese indikator om te of die prys dalk te ver gedaal het. En ons bly nou al vir 'n geruime tyd hieronder. So ek wil amper sê vir daardie boer Kobus, as jy wil kreerrande koop, jy gaan gelukkig wees as jy hom by R2.500 kry. Dan moet jy weet, jy kan hulle maar bymekaar maak, want dan is ons by daai langtermyn steenlyn. Dan kan ons baie maklik weer daarvan af boontoe beweeg. En wat ek van hom hou is hierdie stochastiese indikator. Kyk, selfs daarso het hy 'n klein wippie daarna gegee, maar die tendens is steeds af. Maar ek dink as jy wil miskien een koop of twee, maar hulle is so duur, ek bedoel, twee van hulle is al baie geld, maar as jy ene wil koop, miskien hierso by R25.000, kan jy maklik gaan, en as jy nie kan wag nie, dan weet jy, bo daai klein vlakkie daar, 27.500, dan moet jy weet, kan hy 'n wippie na bo gee. Maar ek hou van die grafiek, ek dink jou idee is reg, stochasties is lekker laag, jy's nie te ver van die tendenslyne, so kyk of jy hom by die tendenslyn kan kry. Maar geniet dit, en ons kuier weer. Soek gerus ons webtuiste www.franseklerk.com vir meer inligting rondom grafiek en ons gesels weer. Welkom terug. Ons gesels oor die landbousensus met Jou de Beer. Jou, hoe is julle gegee die politieke klimaat waarin ons tans is met die afgelope sensus deur boere ontvang? Toe julle uiteindelik by hulle kon uitkom. Kyk, dit is 'n baie sensitiewe saak en vir ons was die sleutel tot sukses om oop kommunikasie te hê, om vir boere te sê ons is bloot hierso uit 'n statistiek oogpunt uit. Vir ons gaan dit rondom wat is die syfers en
dit is in die belang van die boerderygemeenskap as daar akkurate syfers is. Want as ons nie weet wat aangaan in die boerdery omgewing nie, dan is dit bitter moeilik vir die regering om beleid te formuleer om die boere te help. En oor die algemeen is ons goed ontvang, maar in baie areas was dit 'n bietjie moeiliker as in ander gewees en ons moes ekstra fokus sit. Maar wat ons gedoen het was om, as ons na 'n nuwe area toe gaan eers na die polisiestasie toe, dat ons vir polisie sê, ons gaan nou 5 bakkies in hierdie omgewing hê wat rondry, en dan kon ons deur die polisie by die verskillende gemeenskapsgroepe of WhatsApp groepe inskakel en vir die boere sê, moenie bekommerd wees as jy nou sien hier's 'n vreemde bakkie wat nou rondry nie, maar ons het baie lesse geleer. Byvoorbeeld, boere het nie daarvan gehou as ons kom met 'n bakkie wat 'n kajuit agter het wat nie vensters het nie, want dan kon nie noodwendig sien wie agter in die bakkie miskien skuil nie. So die tipe van ding, soos wat ons geleer het met tyd, het ons 'n bietjie ons benadering verander. So deursigtigheid was belangrik. Presies. Ja. Ek weet ons het al oor 'n paar uitdagings gesels met betrekking tot die insameling en verwerking van die inligting, maar miskien wil jy so 'n bietjie verder daaroor gesels. As 'n statistikus kan ons altyd ramings maak vir die gevalle wat ons miskien nou nie 'n vraelys ontvang het van 'n boer nie. Maar ons is nie landbou-ekonome nie en ons is gevolglik baie afhanklik van die kwaliteit van die data wat ons by 'n boer kry. En as 'n boer vir ons inligting gee wat miskien nie 100% akkuraat is nie, dan gaan dit reflekteer in die kwaliteit van die verslae wat ons na die tyd gaan publiseer. So ek dink is in almal se belang om 'n sukses te maak van enige een van hierdie opnames. Joey, het julle 'n idee wanneer die volgende een gaan wees? Dis 'n tamaletjie. Statistieke Suid-Afrika het ons nie befondsing om weer 'n sensus te doen nie. Die ideaal is om met elke 5 jaar te herhaal, want ons het nou 'n 10 jaar gaping gehad en dan is dit bitter moeilik om te sien hoe dinge oor 10 jaar verander. Die omgewing is so anderster in 'n 10 jaar periode. Maar om dit in 5 jaar te doen beteken dit ons moet dit volgende jaar al reeds doen. En ongelukkig is daar nie befondsing nie. Ons het voorleggings gedoen aan die verskillende LER'e vir landbou. En hulle was baie entoesiasties geweest en ons hoop en vertrou dat hulle sal namens ons geld kan insamel, of dit nou van die verskillende provinsiale departemente af gaan kom of die nasionale departement. Ek dink as almal net 'n klein bietjie gee, dan behoort ons genoeg geld te hê om 'n sensus weer te doen in die afsienbare toekoms. Nou ja, ons vertrou saam met julle. Daar sien, dit is dan meer oor die landbousensus en ek het vandag gesels met jou Beer van Statistiek Suid-Afrika. Burback, shaping the future of animal health. The commodity derivatives market of the Johannesburg Stock Exchange experienced a productive first quarter in 2021, where the overall value traded up by 21% compared to the same period last year. This follows the trend of global commodity prices being well supported. Dr. Raphael Karuaihe from the JSE elaborates on this. Raphael, what is the key factors that contributed to the growth in value in the first quarter of the year? Thank you, Lisa. The growth in value of the products is actually a function of volumes and the price of the commodities, basically. Now, while volumes were quite flat, we saw that we mentioned that it was just marginally lower than same period last year, but the commodity prices actually have been increasing quite substantially, especially in the global market, and that has created support for our domestic commodity prices as well. So if you look at the fact that commodity prices this time around versus same period last year
has substantially, gone much higher. And that led then to the overall value of the product actually increasing with that 13% that we highlighted there. The JSE also published an update to the detailed agricultural contract specifications after extensive conversations with industry role players over the course of last year. What is the main focus of this? Yeah, look, the agricultural contract specifications is really, it forms the underlying framework based on which contracts are traded. So in other words, and that includes physical delivery and the overall integrity of that delivery process. So all these things have to be captured in a clearly defined document, basically. So over the years, of course, you need to enhance those kind of statutes that we have, that we use for the market. And that will ensure price convergence, certainly between your traded futures contracts, the futures prices versus the spot market prices, basically. The fact that we have robust and very clearly defined rules of engagement. And so what we did in this case was really just to look at the statutes that we have and say, what can we do to make them clearer for the market? You would also recall that last year we had those bottlenecks that we had in the physical delivery process, and where it was felt perhaps some of our rules were a bit silent in addressing certain issues. So we just felt this was the opportune time to then improve on those. It was also encouraging to note an increase in overall physical deliveries by 13%. Or just over a total of 285,000 tonnes of grain for the main hedging month of March this year. What does this say about the JSE's physical delivery process? Yeah, very encouraging indeed. The fact that we managed to pull that 13% increase in physical delivery, very encouraging. And again, alluding to what I said earlier, that when we had those bottlenecks in the delivery process last year, there was a fear that actually the participants would actually not use the platform as they used to. But this was very encouraging that some of the changes that we have introduced actually are bearing fruit, and we are seeing quite robust increase in those delivery figures there. So it's a sign of confidence in the process that we have in place, and very, very encouraging. Typically, the JSE actually delivers about 25% of the total crop that is produced in the country. By any international standards, that's already in itself quite substantially high. So not only do the South Africans use our market for price discovery, but they use it also as a way to source the physical grain. And we are very pleased that we are seeing those kind of increases in the market. In an effort to ensure robust verification and transparent audit processes, the JSE has stepped up random inspections at registered storage facilities. Won't you elaborate on this? Yeah, yes, we surely did increase the audits that we do to inspect quality and quantity of the grains that are represented by the silo receipts, JSE silo receipts that are in circulation. Now, the reason why we had to step up and increase that, it's a number of reasons. Firstly, we do have, over the years, we have been having a steady increase of JSE registered silo locations. And with an increase of that, naturally, you also have to up the inspections to keep up with the number of increases in the registered facilities that are recognized by the JSE. But over and above that, again, there were rumors circulating that perhaps you are aware of in the market of fake certificates being that are in circulation and stuff like that. So it was necessary for us to actually, dismiss the rumor by, stepping up, doing more inspections and making sure that we don't pick up any of those. And indeed, to date, we haven't even picked up any of those, fake certificates or anything.
So we are quite pleased with the service that we are rendering at particularly no additional cost to the market, but we felt it was a necessary service for the industry. Our thanks to Dr. Raphael Karuaihe, and he's from the JSE.